K12 leerders. Welkom by vandag se verbruikersstudieles. My naam is Marley Duran en hierdie les word aan julle moontlik gemaak deur die Noord-Kaapse Onderwysdepartement in samewerking met Pakama Navorsing en Ontwikkeling. Vandag se les gaan oor voedselverwante verbruikerskwessies. Dit is ook die laaste gedeelte van die voedsel en voeding hoofstuk. Kom ons kyk na ons lesdoelwitte. Aan die einde van hierdie les behoort alle leerders in staat te wees om die terme genetiese gemodifiseerde voedsel, organiese voedsel en voedselbestraling, sowel as voedselsekerheid te kan definieer. Voorbeelde te kan gee van genetiese gemodifiseerde gewasse en bestraalde voedselsoorte. Identifiseer, verduidelik en evalueer die impak van genetiese gemodifiseerde voedsel, organies gekweekte voedsel en bestraalde voedsel op die natuurlike en ekonomiese omgewing. Beskryf of definieer voedselsekerheid. Bespreek die probleme rakende voedselsekerheid in Suid-Afrika en bespreek selfversorging, uitvoere en invoere van voedsel in Suid-Afrika. As ons kyk na ons voorkennis, hier moet ons basiese begrip van voedselproduksie en verwerking hê, beginsel van gesonde voeding, omgewingsbewustheid en volhoubaarheid, ekonomiese begrip op verbruikersvlak en kritiese denke en besluitneming as verbruiker. Kom ons doen 'n grondlyn assessering. Jy het 'n minuut om te kyk of jy hierdie vraag kan beantwoord. Definieer genetiese gemodifiseerde voedsel. Die korrekte antwoord is nommer C. Voedsel waarvan die genetiese materiaal verander is om sekere eienskappe te verbeter. Vraag 2. Jy het ook 'n minuut om hierdie vraag te beantwoord. Herken die korrekte kenmerk van organiese voedsel. En die korrekte antwoord is nommer C. Verbou sonder chemiese kunsmis en plaagdoders. Vraag 3. Ook 'n minuut om hom te antwoord. Noem die doel van voedselbestraling. En die korrekte antwoord is nommer C. Vernietiging van micro-organismes en verlenging van rakleeftyd. Vraag 4 en 5, 'n minuut om dit te beantwoord. Verskaf die betekenis van voedselsekuriteit. En die korrekte antwoord is nommer C. Volhoubare toegang tot voldoende, veilige en voedsame voedsel. En dan identifiseer die beskrywing van voedselsekerheid op huishoudelike vlak. En die korrekte antwoord is nommer C. Huishoudings het toegang tot genoeg gesonde, voedsame voedsel om gesond te leef. Goed, kom ons begin met ons hoofstuk. As ons na hierdie hoofstuk kyk, weer eens, wat is ongelooflik belangrik? Terminologie, terminologie, terminologie. Hier is belangrike terminologie in hierdie gedeelte van die hoofstuk. Die eerste ene is, wat is genetiese gemodifiseerde voedsel? Voedsel wat gemaak is van plante of diere, wie se DNA in 'n laboratorium verander is, om dit meer bestand teen peste, siektes en droogtes te maak. Om dit meer bestand teen peste, siektes en droogtes te maak. En onthou die DNA is hier verander. As ons kyk na voorbeelde in Suid-Afrika, het ons mielies en sojabone is ons bekendste voorbeelde. Wat is organiese voedsel?
Organiese voedsel is voedsel wat sonder chemiese kunsmis, plaagdoders of geneties veranderinge geproduseer is. Boere gebruik dus natuurlike metodes om die grond gesond te hou en Jan Plaas te beheer. Voorbeelde, daar is baie voorbeelde, as jy veral in Woolworths groente en vrugte koop, moet jy net kyk op hulle etikette, het hulle embleem wat sê organies geproduseerde voedsel, en dit is gewoonlik systematies, of ons kan ook eiers, is ook 'n bekende voorbeeld wat ons op ons rak gekry. Dan het ons voedselbestraling, 'n proses waar voedsel blootgestel word aan strale. Ons praat van gamma-strale. En die rede hoekom hulle hierdie strale gebruik is om bakterieë dood te maak. Die oomblik as ons bakterieë doodmaak, kan ons kos langer vars bly. Met ander woorde, ons gaan die rakleeftyd verleng en ons gaan ook voedseloordraagbare siektes kan voorkom. Ons bekendste voorbeelde van voedselbestraling is speserye. In die eksamen is hulle baie lief om vir jou etiket te gee, en op die etiket, een van die bestanddele is speserye. So onthou, as jy speserye op die etiket sien, dan weet jy dat daai is dan bestraal, aardappels en droë vrugte ook. Dan het ons ook voedselsekuriteit. Dit is 'n baie belangrike definisie wat jy moet ken. Voedselsekuriteit beteken wanneer alle mense altyd toegang het tot genoeg veilige, voedsame en bekostigbare voedsel om 'n gesonde, aktiewe lewe te lei. Die toestand waar niemand honger gaan slaap nie. Dit is wat voedselsekuriteit is. Ons laaste terminologie waarna ons moet kyk is voedselonsekerheid. Wanneer daar nie altyd genoeg kos is nie. Dis 'n baie belangrike ding, en as ons na ons omstandighede in Suid-Afrika op hierdie stadium kyk, werkloosheid is aan die orde van die dag, en saam met werkloosheid gaan voedselonsekerheid, want mense het nie geld om basiese kosse vandag te kan koop nie. En die kos is ook nie bekostigbaar nie. Kos is ongelooflik duur, en soos ek sê, dit is as gevolg van armoede, werkloosheid en droogtes. En deesdae in Suid-Afrika ook met die oorstromings wat ons kry as gevolg van die baie reën wat ons hierdie laaste ruk gehad het. Goed, nou kom ons kyk na genetiese gemodifiseerde voedsel. Wat is die invloed van genetiese gemodifiseerde voedsel op Suid-Afrika se natuurlike en ekonomiese omgewing? So hier moet ons kyk na natuurlike en ekonomiese omgewing. Dit is ongelooflik belangrik. Eerste gaan ons kyk na ons natuurlike omgewing. Mooi prentjie om vir jou te wys, dit is in die natuur, natuurlike omgewing. Met jou geneties gemodifiseerde gewasse kan die gebruik van plaagdoders en onkruiddoders verminder word. Met ander woorde, hier gaan ons dit afneem. Dit gaan verminder word. En dit gaan veroorsaak dat ons grond en waterbesoedeling gaan beperk. So dit gaan vir ons natuur tot voordeel wees. Dit kan egter lei tot 'n verlies in biodiversiteit. Wat is die invloed op die ekonomiese omgewing? Ekonomies, daar het ek vir julle gewys, geld. Geld maak die hele wêreld draai. Goed, met ander woorde, wat se invloed gaan dit hê op ons geldelike omgewing? Geneties gemodifiseerde gewasse lewer hoër opbrengs. Dit is natuurlik mos nou 'n positiewe ding, hoër opbrengs, en daarvoor is meer bestand teen peste en droogtes wat voedselsekerheid kan verbeter. Maar kan ook die boere se inkomste verbeter. So genetiese gemodifiseerde voedsel is tot voordeel in ons ekonomie, want ons gaan 'n hoër opbrengs hê. Omdat ons 'n hoër opbrengs gaan hê, beteken dit ons gaan meer mense in ons land kan kos gee, en dit gaan ons voedselsekuriteit in 'n positiewe lig sit. Maar dit gaan ook vir ons boere meer geld in hulle sakke sit.
Goed, daar is egter 'n groot afhanklikheid van internasionale saadmaatskappye. So internasionale saadmaatskappye gaan dan ook van ons produkte aankoop. So dit is ook 'n positiewe ding as ons kyk na ons ekonomiese omgewing. As ons 'n gevolgtrekking moet maak oor genetiese gemodifiseerde voedsel, kan ons sê dat genetiese gemodifiseerde voedsel verhoog produksie en verminder verlies. Ek het dit in groen geskryf omdat dit positief is. Maar daar is ook 'n negatiewe kant. Die negatiewe kant is dat dit is onseker oor die langtermyn impakte wat hierdie geneties gemodifiseerde voedsel op ons ekostelsel kan hê en ook finansiële onafhanklikheid. So daar is 'n positiewe kant, maar daar is ook 'n negatiewe kant vir wanneer ons na geneties gemodifiseerde voedsel kyk. Ons gaan nou na 'n aktiwiteit kyk. Goed, hierdie aktiwiteit is om jou te help om te sien hoe ons vrae moet beantwoord wat gebaseer is op genetiese gemodifiseerde voedsel. So hier praat ons van bespreek. Ek het bespreek juist gehighlight, want dit is ons aksiewoord. Bespreek hoe genetiese gemanipuleerde voedsel met voedselsekerheid kan help. Onthou, voedselsekerheid beteken ook voedselsekuriteit. Nou kom ons kyk na ons punte totaal. Ons punte totaal is 8. So dit beteken dat jy 4 dinge moet noem en dan moet jy daai 4 dinge bespreek of jy moet meer uitbrei op daai 4 dinge wat jy gaan noem. Dis waar jy jou 8 punte vandaan gaan kry. Goed, dit gaan oor genetiese gemanipuleerde voedsel en dit gaan oor voedselsekerheid. En ons wil weet hoe dit gaan help met voedselsekerheid. Goed, met ander woorde, hier moet ons gaan kyk na wat is die voordele van genetiese gemanipuleerde voedsel. Want dit gaan vir ons sê hoe dit voedselsekerheid kan help. So in die eerste plek gaan ons kyk na ons gewasse. Ons gewasse is bestand teen siektes, droogtes en peste. Dis waar jy jou eerste punt gaan kry. Goed, ons gewasse is bestand teen sekere dinge, droogtes, siektes en pestes. En daarom maak dit baie moontlik dat hierdie gewasse in droë areas gekweek kan word. In ander woorde, ons kan hierdie gewasse in areas kweek wat nie baie voordelig is met verskillende weeromstandighede nie. So dit kan basies in enige weeromstandighede dus gekweek word. In die tweede plek kan ons sien dat die opbrengs van hierdie genetiese gewasse is baie groter of is baie hoër. En dit beteken dat meer mense gevoed word. Dit is 'n positiewe ding. Derdens, ons produksiekostes is baie laag. As jou produksiekostes laag is, beteken dit dat ons hierdie voedsel teen 'n laer prys kan verkoop en dit beteken dat dit meer bekostigbaar gaan wees vir ons as verbruikers. En dan laastens gaan ons ook kyk na die rakleeftyd. Ons weet dat geneties gemodifiseerde kosse gaan 'n langer rakleeftyd hê en daarom sal die kos nie baie vinnig kan bederf nie en daarom gaan ons dan ook ons voedselsekerheid kan bevoordeel met genetiese gemodifiseerde kosse. So as jy 'n vraag soos hierdie kry en is vir 8 punte, moet jy onthou, ek moet 4 faktore noem en dan moet ek daai 4 faktore bespreek of ek moet meer uitbrei op daai 4 faktore om my 8 punte te kan kry. Kom ons kyk na organiese geproduseerde voedsels. Hier gaan ons ook kyk na die invloed wat ons het op ons natuurlike omgewing en ons ekonomiese omgewing. Op ons natuurlike omgewing, weer ons lekker vars groente en vrugte om te wys dat dit vir die natuur is, kan ons sien dat organiese boerdery bevorder biodiversiteit. Goed, jy het nie nodig om te weet wat biodiversiteit beteken nie, jy het nie nodig om dit in die groter prentjie te verstaan nie, want dit is nie lewenswetenskappe nie. Dit verbeter ook grondvrugbaarheid. Dis belangrik, grondvrugbaarheid en dit verminder waterbesoedeling.
Al twee hierdie is positiewe punte of voordele van organiese voedsel. Wat se impak het dit op ons ekonomiese omgewing? Daar kan ons sien die geldjie op ons ekonomiese omgewing. Geld, nee. Met ander woorde, hier skep dit spesialiteitsmarkte en uitvoergeleenthede. Uitvoergeleenthede beteken dat as ons hierdie produk gaan uitvoer, dan gaan ons land 'n bietjie meer geld maak. Maar as gevolg van die laer opbrengs en hoër arbeid gaan ons verhoogde pryse hê. Hierdie is 'n nadeel van organiese voedsel. Lae opbrengs, hoë arbeidskostes en daarom gaan die prys van hierdie kos baie duur wees. En dit beteken dat dit minder bekostigbaar vir die verbruiker gaan wees. As ons na 'n gevolgtrekking kyk, gaan ons sien positief en negatief. Positief is in groen, negatief is in rooi. Organiese boerdery ondersteun omgewingsvolhoubaarheid. Met ander woorde, minder besoedeling, beter grond wat ons gaan hê. Ons bemesting in ons grond gaan beter wees. Maar ons negatiewe kant is dat dit is ekonomies beperk, omdat die kos baie duur is. Daar gaan ook nie so baie van hierdie voedsel vervaardig word nie. Dit kan lei tot voedselonsekerheid en die arme mense, die arme mense gaan nie hierdie kosse kan bekostig nie. En dit is hoekom dit ook na voedselonsekerheid gaan lei. Ons laaste, nou gaan ons kyk gou na aktiwiteit. Goed, weer eens bespreek. Ek het bespreek gehighlight, want dit is ons aksiewoord. Bespreek die voordele van die produksie van organiese voedsel op die natuurlike omgewing. Goed, natuurlike omgewing. Onthou, as ons natuurlike omgewing praat, dan praat ons hier van ons grond, ons praat hierso van ons besoedeling. Goed, dit is wat jy in gedagte moet hou. Natuurlik, grond en besoedeling. Goed, so as ons kyk, eerste ons grondkwaliteit gaan verbeter. Tweedens, watertoevoer word verbeter, aangesien dit skoner bly, omdat daar geen afloop van giftige chemikalieë plaasvind nie. So ons watertoevoer gaan beter wees. Derdens, daar is minder omgewingsbesoedeling. En laastens, omgewingsvriendelike praktyke word toegepas, soos byvoorbeeld rotasie van ons diere. Ook daar is natuurlike bemesting wat gebruik word, en dit alles gaan bydra tot ons omgewing volhoubaarheid. Goed, so met ander woorde, wanneer ons kyk na ons natuurlike omgewing, onthou altyd, ons kyk na ons grond in kort, ons kyk na ons grond, ons gaan kyk na water, ons gaan kyk na besoedeling, en laastens gaan ons kyk na die praktyke wat die boere gaan gebruik om hierdie voedsels te kan plant. Goed, net in baie kort, een vraagie om te kan sien hoe ons 'n vraag moet beantwoord in die eksamen. Dan gaan ons kyk na bestraalde voedsel. Weereens, ons gaan kyk na ons natuurlike omgewing en ons gaan kyk na ons ekonomiese omgewing. Natuurlike omgewing, daarso het ek sommer vir julle ook die embleempie gesit, sodat julle kan sien hoe die embleempie lyk vir bestraalde voedsel, wat ons op ons voedseletikette kry. Ook hierso het ek vir julle vars groente en vrugte gesit, sodat julle kan onthou, dit is die natuurlike omgewing. In ons natuurlike omgewing verminder die behoefte aan chemiese preserveermiddel. Dit is 'n positiewe voordeel, of dit is 'n positiewe voordeel. Behoefte aan chemiese preserveermiddel en verminder voedselafval. Dit is ook positief, wat landvervulling verminder, wat ook positief is. Daar is min direkte impak op die omgewing.
op ons ekonomiese omgewing, onthou ekonomies beteken ons geldelike inkomstes, laer rakleeftyd, dit is negatief, laer rakleeftyd verhoog uitvoerpotensiaal, langer, dis positief, langer raakleeftyd verhoog uitvoerpotensiaal en verminder verlies aan oes, positief, en dan hoër aanvangskoste beperk egter die gebruik deur kleiner produsente. So hoër aanvangskostes gaan negatief wees. As ons 'n gevolgtrekking maak, positief, negatief, onthou, groen is positief, rooi is negatief, bestraling bevorder voedselveiligheid en verminder afval, maar deur tegnologie en gebrek aan publieke begrip lei tot weerstand. Goed, kom ons kyk na 'n vraagie. Verduidelik weer eens ons aksiewoord wat gehighlight is. Hoe voedselbestraling Suid-Afrikaanse huishouding met voedselsekerheid kan help. Kan jy sien dat in al hierdie vrae, geneties gemodifiseerde, bestraalde voedsel, organiese voedsel, bring hulle altyd voedselsekerheid in, of voedselsekuriteit in. Hulle verbind altyd daai kwessies met voedselsekuriteit. Weereens, dis vir 6 punte, so hier gaan jy weer 3 faktore noem, en dit 'n bietjie meer beskryf, of 'n bietjie meer daaroor te sê. Goed, in die eerste plek gaan ons kyk na bestraling vernietig mikroorganismes. En daarom gaan ons rakleeftyd langer wees. Okay, met ander woorde, daar is dus ook minder vermorsing van voedsel, omdat die mikroorganismes wat ons voedsel besmet, vernietig is, en meer voedsel is dus beskikbaar vir ons Suid-Afrikaners. En onthou, dit lei tot voedselsekerheid. Tweedens, dit vertraag die rypwording van vrugte en groente, wat dan ook die raklewe gaan verleng. In vandag se dae kan jy arbeie reg deur die jaar koop. Jy kan avokadopere reg deur die jaar koop. Jy kan lemoene en narkies reg deur die jaar koop. Dit is nie net meer vir sekere tye van die jaar wat hierdie groente en vrugte beskikbaar is nie. As gevolg van bestraling kan hulle bepaal wanneer die groente en vrugte moet ryp wees, sodat ons daardie groente en vrugte reg deur die hele jaar kan gebruik. Dan het ons dit ook, dit maak dit makliker om te vervoer. Goed, onthou met bestraling, wat bestraling ook doen, is dit voorkom soos die uitgroeisels wat ons in aardappels en eie kry, byvoorbeeld ook. So dit is ook belangrik om dit ook te onthou. Dit voorkom dat aardappels byvoorbeeld groen word, en ons weet dat 'n groen aardappel 'n giftige aardappel is, en ons kan nie 'n groen aardappel eet byvoorbeeld nie. So dit voorkom ook daai groenwording van ons aardappel, wat dan ook die rakleeftyd van ons aardappels kan verleng, en dit alles dra by tot voedselsekerheid in ons land. En dan laastens, die vernietiging van patogeniese bakterieë. Onthou, patogeniese bakterieë is bakterieë wat ons gaan siek maak. Dit is die bakterieë wat veroorsaak dat ons voedseloordraagbare siektes kry. Wat gaan voorkom dat ons voedseloordraagbare siektes gaan kry, en die voedsel is veilig om te eet, en dit is ook vir langer beskikbaar. Met ander woorde, dit gaan ons rakleeftyd ook langer maak. Goed, kom ons kyk na voedselsekuriteit, of ons praat van voedselsekerheid. Nou, wat is die definisie van voedselsekuriteit nou weer? Onthou, ons het dit in die begin van die les gedoen. Kan julle onthou wat ons gesê het, wat is voedselsekuriteit? Voedselsekuriteit is wanneer alle mense altyd toegang het tot genoeg veilige, voedsame en bekostigbare kos om 'n gesonde, aktiewe lewe te lei. Hierdie is 'n ongelooflike belangrike definisie. En as jy weet wat voedselsekuriteit of voedselsekerheid beteken,
kan jy maklik enige vraag rondom dit beantwoord. Nou kom ons kyk 'n bietjie na voedselsekerheid. Wat is die probleme rakende voedselsekuriteit in Suid-Afrika? Nou daar is 'n paar probleme. Nommer 1, armoede en werkloosheid. As mense nie werk nie, kan hulle nie geld verdien nie. As hulle nie geld verdien nie, kan hulle nie kos koop nie en dit lei tot armoede. Dan ook ons klimaatsveranderinge en droogtes. Paar jaar terug het ons nooit reën gehad nie en dit was verskriklik droog en ons groentegewasse het dood gegaan op ons velde. Ons boere het baie gesukkel omdat daar nie water was en daar was nie reën nie. Nou, as ons kyk na vandag, in die laaste 12 maande, as ons kyk na hoeveelheid reën ons gehad het, die verspoelings wat ons gehad het, weet ons dat ons boere nou weer met 'n baie groot kwessie sit. Maar nou is ons gewasse nie droog nie, ons verwasse verdrink, ons kleinvee verdrink, ons hoenders verdrink in al die water en ons boere kan dus nie genoeg kos in die mark beskikbaar stel nie. Dan kyk ons ook na oneffektiewe landboupraktyke. Ons het boere wat boer op plase, maar hulle weet nie wat is die regte tegnieke om te gebruik nie, hoe om daai plaas optimaal te gebruik nie, om seker te maak dat hulle optimale voedsel voorsien aan die mense in Suid-Afrika nie. En dit kan lei tot voedselonsekerheid. Dan is dit ook swak infrastruktuur. As ons net kyk water, elektrisiteit, ons kyk net na al die infrastrukture wat in ons eie dorpe nie na gekyk word nie en die probleme wat dit veroorsaak, dink net aan ons paaie, dink aan load shedding, dink aan water shedding wat daar is, waar waterbeperkings ingeskryf word as gevolg van swak infrastruktuur wat nie na gekyk is nie. Dan het ons ook stygende voedselpryse. Ons weet hoe ongelooflik duur kos vandag is. Ewen ons basiese voedsel wat vir ons arme mense bekostigbaar moet wees, is nie eers meer bekostigbaar nie. Dit is duur. Brood, melk, eiers, ongelooflik duur. En dan laastens grondsbesit kwessies. Boere met plase wat werk, wat produseer, wat help om voedselsekuriteit daar te stel. Se plase word van hulle af weggeneem, dit word gegee vir ander mense en hulle het nie al die nodige kennis om daai plase optimaal te beheer en daai boerdery optimaal te kan doen nie. Die landerye gaan tot niet, die kleinvee gaan tot niet, die plaas gaan tot niet en dit kan lei tot voedselonsekerheid in ons land. Goed, huidige toestande van voedselsekuriteit in Suid-Afrika. Nou hierso het ek gaan kyk na Mei 2025. Wat het die nuus gesê oor wat is die huidige toestand van voedselsekuriteit in Suid-Afrika? Goed, so dit is soos nou se nuus, né? Dit is nie van jare terug nie, dit is nou. Hoe gaan dit nou in Suid-Afrika? Voedselsekuriteit in Suid-Afrika bly 'n beduidende bekommernis. Dis 'n bekommernis. Goed, ten spyte van die land se vermoë om voldoende voedsel te kan produseer, sukkel baie huishoudings om toegang tot voedsame etes te verkry as gevolg van verskeie sosiale, ekonomiese en omgewingsuitdagings. Nou kom ons kyk na watter sosiale, ekonomiese en omgewingsuitdagings kyk ons na. Nommer 1, ekonomiese uitdagings, geld, werkloosheid, mense wat arm is, kospryse wat die hoogte ingeskiet het. Ons kyk na klimaatsveranderinge, die baie reën, wat veroorsaak dat ons gewasse alles verdrink, ons kleinvee verdrink, daar is nie genoeg voedsel wat van ons plase afkom, na ons verbruikers toe nie, daar is nie genoeg kosse in die mark vir ons almal nie. Dan die infrastruktuur en die marktoegang, wat 'n groot probleem is, en laastens wanvoeding. Wanvoeding gaan hand aan hand met ons ekonomiese uitdaging. Want as mense nie werk nie, is dit werkloosheid.
As gevolg van werkloosheid is daar nie geld nie. As gevolg van geld kan mense nie kos koop nie. En omdat mense nie kan gesonde kosse eet nie, gaan wanvoeding gebeur. So dis 'n bose kringloop wat die een ding tot gevolg het tot die ander ding. Goed, so dis belangrik dat ons ook hierdie sosiale, ekonomiese en omgewingsuitdagings verstaan en hoe dit lei tot voedsel onsekerheid. Wat is die regering se inisiatiwiteit rondom dit? So wat gaan ons regering doen om voedselsekerheid in ons land te verseker? So wat ons regering gedoen het in 2022 en 2023 het hulle besluit om 'n nasionale skoolvoedingsprogram te loods. So wat hulle sê is dat by baie skole, veral skole in areas waar werkloosheid 'n groot faktor is en waar nie mense in die lae inkomste groepe val, voorsien hulle aan die skole 'n X bedrag geld en dan kan hulle vir die kinders ontbyt en middagetes voorsien wat voedsaam is om seker te maak dat hierdie kinders daarin 1, miskien 2 maaltye op 'n dag kry wat voedsaam is vir daai kinders. Hierdie program werk regtig baie goed vir ons kinders. Maar daar's nie regtig 'n program in plek vir ons volwassenes nie. So ma en pa en oupa en ouma wat by die huis is, hulle kry nie kos nie, maar ons kindertjies kry daarom kos op skoolvlak. Goed, so ons regering doen darms ietsie om seker te maak dat daar 'n geldjie is en kos is vir ons kinders wat uit huishoudings kom waar geen van die ouers werk nie en waar daar geen inkomste is nie. Goed, nou kom ons kyk na selfonderhoudelikheid, uitvoere en invoere. As ons kyk na wat beteken selfonderhoudelik? Selfonderhoudelik beteken jy moet na jouself kan kyk. So as jy by die huis 'n groentetuintjie het met 'n paar hoendertjies wat rondloop, dan beteken dit jy kan self vir jou groente kweek en jy daarom 'n eiertjie en as jy wil kan jy daarom nie jou hennetjies slag en jy daarom 'n ou vleisie dan op die tafel. Ook wat jy kan doen is jy kan dan hierdie produkte uitruil met jou bure. Jou bure het dalk 'n koei wat rondloop. So jy kan vir jou bure sê ek gee vir jou groente en eiers en jy kan dan vir my melk voorsien. So met ander woorde, ek hoef nie na 'n winkel toe te gaan om groente en melk en eiers te koop nie, want ek het op my eie klein stukkie grond wat ek besit, het ek 'n groentetuin en ek het 'n hoendertjie en ek het miskien 'n besie wat daar rondloop en ek kan na myself kyk. Goed, so dit is wat selfonderhoud beteken. Suid-Afrika se landbousektor is 'n sterk en diverse sektor wat die land grootendeels selfversorgend maak. Die rede kom ons dit kan sê, ons het baie plase wat regtig funksioneel is, wat vir ons land se mense voedsel kan voorsien. Daarom sê ons dit maak stapelvoedsel soos mielies, vrugte en groente vir almal beskikbaar. Sekere kommoditeite soos koring, rys, palmolie, pluimvee en word dan ingevoer om aan binnelandse vrae te voldoen. So ons land produseer met ander woorde nie genoeg koring, rys, palmolie en pluimvee nie, so hulle moet dit van die buiteland af invoer om seker te maak dat almal in Suid-Afrika darm van hierdie voedsel ook tot hulle beskikking kan hê. Kom ons kyk net uitvoere. Jy het nie nodig om dit vir die eksamen te ken nie, maar is net interessant om bietjie te sien hoeveel geld word aan uitvoere spandeer en hoeveel geld word aan invoere spandeer. Uitvoere. In 2024 het Suid-Afrika 'n rekord landbou-uitvoer gehad van $13.7 miljard. Goed, dis nogal baie. Dit was 'n toename van 3% vanaf die vorige jaar. Belangrike uitvoerprodukte sluit in sitrusvrugte, tafeldruiwe, bessies en vleisprodukte. Suid-Afrika voorsien ongeveer 44% van Afrika se landbou-invoere wat die land se rol as 'n belangrike voedseluitvoerder op die vasteland beklemtoon. Met ander woorde, Suid-Afrika het die kapasiteit om voedsel uit te voer en dan so ook 'n inkomste te genereer vir ons land. As ons kyk na invoere, ten spyte van 'n sterk uitvoerpresentasie, het Suid-Afrika in 2024 landbouprodukte ter waarde van $6.7 miljard ingevoer. 'n toename van 8%
van 2023. Sjoe, dit is nog al 'n groot toename. Belangrike invoere was koring, palmolie, rys, pluimvee en alkoholiese drankies. Dit is nogal interessant. Die toename in invoere word toegeskryf aan faktore soos ongunstige klimaatstoestande. Met ander woorde, al hierdie verskriklike baie reën wat ons hierdie laaste ruk gehad het, dra by dat ons koring en ons rys alles verdrink. En dan is daar nie genoeg in ons land om aan ons verbruikers te kan voorsien nie. Goed, kom ons kyk na 'n aktiwiteit. Goed, nou sê Suid-Afrika ondervind dikwels droogtes. Analyseer is 'n hoër kognitiewe vraag. Dit is jou aksiewoord, analyseer. Hoe droogtes, voedselsekerheid en die Suid-Afrikaanse ekonomie negatief beïnvloed. Goed, nou voordat ons hierdie vraag kan beantwoord, kom ons brainstorm. Kom ons dink 'n bietjie, wat kan moontlike oorsake wees, of wat kan moontlike faktore wees, wat tot 'n negativiteit kan bydra vir voedselsekerheid. So kom ons brainstorm. Ek gaan vir julle 2 minute gee, net sodat jy 'n bietjie kan dink oor wat kan moontlik 'n negatiewe invloed hê van droogtes op voedselsekerheid. Goed, ek is seker julle het nou lekker gebrainstorm en julle het dan nou met 'n paar idees opgekom. Kom ons kyk na die idees waarmee jy kon opgekom het. In die eerste plek, kyk ons hier na ons gesinne. Ons gesinne wat groentetuine by hulle huise het. Wat se impak gaan droogtes hê op daai groentetuine? Met ander woorde, daar's nie water nie, so die groente kan nie nat gemaak word nie, die groente kan nie groei nie, die groente gaan dood. Dit beteken dat ek nie groente het om te eet nie. Dit beteken dat ek nie groente het om uit te deel aan my bure nie. En dit gaan beteken dat ek moet gaan groente koop. Die oomblik as ek begin groente koop, beteken dit gaan aan my begroting raak. As ek nie 'n goeie werk het nie, of as ek nie 'n inkomste het nie, beteken dit dat ek nie gaan geld hê om groente te kan koop nie, en dit gaan aan my voedselonsekerheid definitief vat. Goed, nommer 2, voedselpryse. Omdat baie van ons gewasse nou dood gegaan het as gevolg van hierdie droogte, en van die gewasse ingevoer moet word, gaan ons voedselpryse die hoogte inskiet. Die oomblik as jou voedselpryse die hoogte inskiet, dan beteken dit dat baie van die voedsel onbetaalbaar duur word vir mense van die lae inkomste groep. So met ander woorde, hulle kan nie kos bekostig nie, en dit raak aan jou voedselsekuriteit. In die derde plek, voedselproduksie en voedselinvoere. Voedselproduksie gaan afneem, omdat daar nie genoeg rouprodukte is om voedsel mee te vervaardig nie. Die oomblik as voedselproduksie afneem, gaan dit 'n invloed hê op werkloosheid. Want nou gaan hierdie produksie nie aangaan nie, daar is nie genoeg werk vir die mense nie, mense word afbetaal, dit lei tot werkloosheid. Die oomblik as dit tot werkloosheid lei, dan beteken dit daar's nie inkomste nie, dit lei tot armoede. Ook, ons het nie genoeg van sekere produkte nie. Ons het nie genoeg koring nie, ons het nie genoeg rys nie, ons het nie genoeg olie nie. Daar's sekere kommuniteite waarvan ons nie genoeg het nie. Met ander woorde, nou moet ons dit invoer. Die oomblik as jy voedsel begin invoer, praat jy ook van duurder pryse vir die voedsel, wat dit ook onbetaalbaar maak, veral vir ons lae-inkomste voedselgroepe. Werkloosheid, soos waarvan ek gepraat het, inflasie. Die oomblik as jou voedselpryse opgaan, skiet inflasie die hoogte op. Inflasie en voedselpryse gaan alles hand aan hand. Goed, verhoging in ons voedselonsekerheid. Al hierdie faktore gaan bydra dat dit gaan lei tot voedselonsekerheid. Ons gaan nie kos op ons tafel hê nie. Ons gaan nie kos hê om aan ons families te kan voorsien nie. So dit is belangrik om daarna te kyk. Nou nadat ons gebrainstorm het, en ons het nou al hierdie punte op ons vraestel neergeskryf, nou kan ons gaan en ons kan dit gaan bewoord in goeie, volledige sinne wat vir jou die 8 punte kan gee. So kom ons gaan kyk, hoe gaan ons dit nou bewoord? Nommer 1, droogte, min water, groentetuine sal verdroog, en dit beteken dat mense wat hulle eie groente kweek, moet nou gaan groente koop. En dit gaan 'n impak hê op jou huishoudelike begroting. Dis droogte. Goed, ons het gebrainstorm, ons eerste punt, skiet kry ons 2 punte. Punt nommer 2, afname in voedselproduksie.
wat gaan lei tot die verhoging in ons voedselpryse. En dit kan lei dat ons gaan voedsel invoere moet gaan, want ons land gaan nie genoeg voedsel beskikbaar hê nie. Derdens, voedselfabrieke maak toe. Mense word afbetaal. Dit lei tot werkloosheid. Dis minder gesinne het geld en dis het hulle minder geld om op voedsel te kan spandeer. En dan laastens, voedselpryse gaan op en dis gaan die inflasie ook op. En dan kan ons ook sê dit lei tot groter voedselonsekerheid in ons land. So dit is hoe droogte 'n invloed gaan hê op voedselsekuriteit in ons land. 'n Mens moet baie keer net 'n bietjie brainstorm en net 'n bietjie dink oor hoe moet ek hierdie vraag benader? En baie keer staan die antwoord reg voor jou. Jy weet wat in ons land aangaan. Jy kyk om jou. Jy sien die armoede om jou. Jy sien wat voedselpryse kos. En gebruik dit. Gebruik jou algemene kennis. Neem waar wat om jou aangaan, wat in jou omgewing aangaan. Luister na televisieprogramme, luister na die nuus, luister na die radio, lees 'n bietjie aktiwiteit, actual artikels in tydskrifte in die koerant en kry meer goeie algemene kennis rondom hierdie kwessie van voedselsekerheid. Hulle praat baie op die televisie oor voedselsekerheid. Goed, kom ons kyk na ons huiswerkvrae. Daar's net 5 huiswerkvrae. Kom ons kyk na ons huiswerkvrae. Jy gaan nou 20 minute hê om hierdie huiswerkvrae te voltooi en dan gaan ons kyk hoeveel van hierdie vrae kon jy reg kry en hoeveel van hierdie vrae het jy wel verstaan. Nou klaar met hulle huiswerk, maak seker dat jy 'n potlood het, sodat jy kan merk en dan ook sommer jou verbeteringe kan doen, waar jou antwoorde verkeerd is. Verduidelik die volgende terme. Voedselbestraling vir 3 punte. Goed, so dis 'n proses wat voedsel blootgestel word aan spesiale strale, of jy kan praat van gamma strale, om bakterieë dood te maak. So jou eerste punt is die gamma-strale waaraan die voedsel blootgestel word. Tweedens, dit gaan ons bakterieë doodmaak en derdens, dit gaan jou rakleeftyd dan dis verleng. Dis vir jou 3 punte vandaan gaan kry. Voedselbestraling. Hierdie is nie voedselbestraling nie, hierdie moet wees voedselsekuriteit. Maak dit asseblief net reg. Voedselsekuriteit. Jammer oor daai klein foutjie. Okay, voedselsekuriteit. Voedselsekuriteit wanneer alle mense toegang het tot genoeg veilige, voedsame en bekostigbare kosse en dit sal lei tot gesonde aktiwiteit in jou lewe. Goed. 2 definisies wat ongelooflik belangrik is. Kom ons kyk na ons tweede vraag. Onderskei, dit is weer ons aksiewoord. Onderskei tussen organiese voedsel en genetiese gemodifiseerde voedsel. Nou hulle gee vir jou 'n tabel, jy moet hierdie tabel oortrek op jou vraestel op jou antwoordblad en jy moet hierdie vraag in 'n tabelvorm beantwoord. As ons kyk, hulle gee vir jou 'n kriteria. So hulle sê vir jou die tyd om te groei, opbrengs, die rakleeftyd en die kostes. En dit is vir 8 punte. Goed, so met ander woorde, elkeen van hierdie blokkies moet 1 punt inkry. Dit is waar jy jou 8 punte vandaan kry. En dit is waar ons nou gaan onderskei tussen organiese en genetiese gemodifiseerde voedsel. Organies, die tyd om te groei, neem 'n lang tyd. So as organiese kos 'n lang tyd gaan neem, dan gaan jou geneties gemodifiseerde kos 'n kort tyd neem. Opbrengs het 'n lae opbrengs en genetiese gemodifiseerde voedsel het 'n groot opbrengs. Organiese voedsel het nie 'n lang rakleeftyd nie. Genetiese gemodifiseerde voedsel het 'n lang rakleeftyd. Kostes,
organiese produksie, hoë produksiekostes. Met ander woorde, organiese voedsel gaan baie duurder wees. Genetiese gemodifiseerde het laer produksiekoste. Met ander woorde, genetiese gemodifiseerde voedsel gaan goedkoper wees. Goed, so onthou as jy 'n vraag soos hierdie kry, moet jy dit in 'n tabelvorm beantwoord. Kom ons kyk na vraag nommer 3. Bespreek. Dit is weer ons aksiewoord. Bespreek die redes waarom organiese voedsel nie kan help om voedselsekerheid te handhaaf nie. Onthou die vorige vraag wat ons in die vorige aktiwiteit gedoen het ons gepraat van hoe organiese voedsel kan bydra tot voedselsekerheid. Nou praat ons van hoe kan organiese voedsel nie bydra tot voedselsekerheid nie. Nie. Het is belangrik dat jy jou hele vraag lees en mooi verstaan wat hulle jou vra. Nie. Met ander woorde, nie sê hier vir ons gaan hierso kyk na die nadele van organiese voedsel. Dis eintlik wat dit vir ons sê. Goed, kom ons kyk. Ons weet dat organiese voedsel is baie duur. Okay, baie duur en daarom gaan nie baie mense dit kan bekostig nie. Want dit is baie duur. Goed. Tweede punt, meer grond word benodig. Meer grond word benodig om organiese voedsel op te kweek en ons weet dat grond is skaars. Daar is nie altyd daai grond beskikbaar nie. Nommer 3, die oesopbrengs is laag. Omdat ons oesopbrengs laag is, beteken dit dat ons nie genoeg voedsel aan al die mense in Suid-Afrika sal kan voorsien nie. Met ander woorde, dit was vir 6 punte. So hier moes ons gekyk het na die kostes, ons moes gekyk het na die grond, en ons het gekyk na die opbrengs. So as jy dit sommer in kort wil onthou, jy het gekyk na die koste, en dit toe bespreek. Toe het jy gekyk na ons grond, wat ons gaan nodig het, en laastens het jy gaan kyk na die opbrengs. En daarom, as gevolg van daai 3 punte wat jy bespreek het, kan ons sien dat organiese voedsel kan nie bydra tot voedselsekerheid nie. Goed, vraag nommer 4, lees die scenario hieronder en beantwoord die vraag. Baie Suid-Afrikaanse huishoudings voorsien in sekere mate voedsel aan hulle self, deur vrugte en groente te kweek en pluimvee in hulle agterplase aan te hou. Dit stel hulle in staat om genoeg vrugte en groente en pluimvee vir hulle eie behoeftes te hê. Hulle kan oortollige varsprodukte verkoop om 'n inkomste te genereer. Nou kom ons kyk na die vraag. Nommer 1, analiseer. Analiseer is 'n hoër order vraag. Analiseer. So hierso moet jy regtig 'n bietjie uit die boksie uitdink. Hierso moet jy regtig 'n bietjie mooi gaan brainstorm oor wat jy wil skryf. Analiseer hoe die oorstromings in 2022 en 2023 hierdie huishouding se voedsel, selfonderhouding of selfgenoegsaamheid kon affekteer. Analiseer hoe die oorstromings die voedsel selfonderhouding van hierdie familie kon geaffekteer het. Goed, kom ons dink 'n bietjie. Waaroor kan ons bietjie brainstorm? Goed, nommer 1. Wat weet ons van oorstromings? Met oorstromings, wat gaan met ons gewasse gebeur? Ons wasse gaan wegspoel. Goed, so dit is belangrik om te weet. As ons gewasse weggespoel het, beteken dit dat ons ook minder varsprodukte gaan hê, wat ons self kan gebruik, of wat ons kan verkoop. Tweedens, ons pluimvee. Hulle verdrink. Ons pluimvee verdrink in hierdie baie water. En as ons pluimvee verdrink, beteken dit ons gaan nie eiers hê nie, en ons gaan ook nie vleis hê nie. Maar nou is die hoender weg, so die hoender kan nie 'n eier lê nie, en ons ouer hoenders kan ons nie slag vir vleis nie, want hulle het nou verdrink, hulle is nou dood. En in die derde plek, grond om groente en vrugte te vervaardig is nou beskadig. Die grond is nou beskadig met al hierdie verspoelings.
Nee, ons grond het weggespoel, daar is besoedeling in hierdie grond. So ons kan nie hierdie grond net gebruik om nou weer groente en vrugte te plant nie. Ons moet nou eers hierdie grond verwerk en ons moet bemesting insit wat ons geld gaan kos voordat ons weer ons groente en vrugte kan plant. So dit alles gaan veroorsaak dat ons nie na onsself kan kyk en vir onsself kan voorsien nie. Goed, en dan ons laaste vraag. Vraag 5. Verduidelik waarom kruie en speserye bestraal word. Wat het ons geleer van bestraling? 2 goed. Nommer 1, dit gaan bakterieë vernietig. En sodra ons die bakterieë vernietig het, gaan dit ons rakleeftyd verleng. Verduidelik. Met ander woorde, jy kan nie net een woordjie neerskryf nie, jy moet daarom 2 goeie sinne neerskryf om daai 2 punte te kry. So in ons sinne gaan ons sê, voedsel sal besmet word, indien dit nie bestraal is nie, omdat dit 'n hoë bakteriese lading bevat. En as ons voedsel bestraal word, as die kruie bestraal gaan word, gaan dit ook hulle rakleeftyd verleng. So hier kan ons ook 'n bietjie die rakleeftyd inbring. Dit gaan ons rakleeftyd verleng. So die mikroorganismes word vernietig. Dit gaan beteken dat ons produk, ons speserye, gaan nie voedseloordraagbare siektes veroorsaak nie en ons rakleeftyd gaan verleng. Goed, so met ander woorde, daar het ons na 5 tipe vrae gekyk wat hulle in eksamen vir julle kan vra wanneer dit by voedselverwante verbruikerskwessies kom. In 'n opsomming, na afloop van hierdie les behoort alle leerders enige vraag met gemaklike beantwoord. Enige vraag van baie maklik tot baie moeilik op jou voedselverwante verbruikerskwessies. Asseblief gebruik jou eksamenriglyn van 2021, gaan kyk op bladsy 14. Op bladsy 14 verduidelik hulle baie mooi die tipe vraag wat hulle in 'n eksamen kan vra rondom hierdie voedselverwante verbruikerskwessies. Dan in ons volgende les gaan ons hersiening doen. Goed, so die afgelope paar lesse het ons gekyk na al die verskillende gedeeltes van voedsel en voeding. In ons volgende les gaan ons alles bymekaar vat en ons gaan kyk, wat moet jy ken in die eksamen rondom voedsel en voeding? So hierso gaan ons kyk na ons terminologie. Ons gaan kyk na ons voedselverwante siektes, ons voedseloordraagbare siektes, voedselbymiddels, voedseletikette en laastens gaan ons weer net vinnig kyk na ons voedselverwante verbruikerskwessies. Goed, so moet asseblief nie die volgende les mis nie, want dit gaan vir jou baie help met jou voorbereiding vir voedsel en voeding vir jou Junie-eksamen. Baie dankie dat julle vandag se les bygewoon het en ek hoop dat hierdie les julle gaan help met julle voorbereiding vir die eksamen. Totsiens.